Goeiedag, hier is die dagstukkie vir 8 maart 2021. Ek lees vir jou Jesaja 53 vers 7. Hy is mishandel, maar hy het geduldig gebly. Hy het nie gekla nie. Soos 'n lam wat na die slagplek toe gelei word, en soos 'n skaap wat stil is as hy geskeer word, het hy nie gekla nie. Dit is merkwaardig as 'n mens na hierdie gedeelte in Jesaja 53 gaan kyk, hoe sterk en gekleurd die taal is waarin die rol van die knegt beskryf word. Daar word gesê dat hy ons lyding en siektes gedra het, dat hy oor ons oortredinge deurboor is. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Dat hy gestraf is oor die sonde van sy volk en dat hy sy lewe as skuldoffer gegee het. As die volk in ballingskap deur die gesig van die lydende knegt vertroos kon word, hoeveel te meer nie ons as Nuwe Testamentiese kerk, wat op hierdie gebeure kan terugkyk en in die knegt die gestalte van die kind in die krib, die gestalte van die gekruisigde Jesus kan herken nie. Dit was God se meesterplan vir ons verlossing, dat Jesus die skuld van ons sondes moes dra, dat hy in ons plek moes ly. Al hierdie swaar kry moes hy deurgaan vanweë ons oortredinge, rebellie, opstand en sonde. Vanweë ons oortredinge word hy gestraf, tot by die dood. In die knegt se lyding was God aan die werk, was hy besig met sy plan. Die Here Jesus moes deur eindelose leed gaan om vir ons vryspraak te bewerk. Kom ons bid saam. Verlate van die vriende, verlate worstelaar. Verlate van die vader, verlate middelaar. Net pyn en dors en duister is by u in u nood. Ondaan van aardse luister, oorwin u tog die dood. So met die Christus ly, vervloek om te ontsondig, verlate om te vind, moes sterf om te kan verkondig, deur my word jy Godskind. Amen.